Stel jou 'n wêreld voor waar elke boek 'n portaal is. Waar 'n enkele bladsy van 'n boek 'n waterval van magie en wonder kan ontketen. Die skerm op en in die duisternis in eensame boek beweeg sagkens die koevert beweeg met stel beloftes. Soos dit konstant oopgaan styg 'n delikate warrelwind van gloeiende deeltjies wat sagkens in die lug glinster soos gefluisterde geheime wat wag om ontdek te word vermenigvuldig die boek elke koppie verander in lewende asemrowende toneel. Mevrou wat 'n rustige oggend met koffie en 'n roman geniet. Tiener wat heeltemal in stories van parfuum gedompel is. Die kind se oë wat met vreugde gevul is terwyl dit 'n nuwe avontuur ontdek. Leser wat stil glimlag in die aangesig van suiwer tevredenheid. Die leser se oog lei deur die intieme tonele hier en onthul pragtige geboue, uitmuntende ruimte, legendariese soektogte, antieke biblioteke en fantastiese rykdom. Alles blom helder uit die bladsy toe verskyn 'n slanke foon wat naadloos in die magie saamvloei. Met 'n sagte aanraking open die toepassing gelukkig word 'n elegante moeiteloos dans en lesers voel asof die wêreld self op elke glimlag van jou reageer. Uiteindelik verdwyn al die visuele elemente in 'n kalm serene wit. Die biblioteek toesa en 'n subtiele Google Play ikoon. Hoe nuuskierig is dit om te besin en te wonder wat die wêreld binne wag.